Goeiemôre gemeente, hartelijk welkom by hierdie samekoms van gelowiges. Ek wil vra dat ons sal omdraai na die persoon langs jou, voor jou of agter jou en groet hulle hartelijk vanoggend. Soos julle kan sien, brand die Christuskers al reeds vanoggend. Dit dien vanoggend opnuut as 'n simbool dat ons Here Jesus Christus met ons teenwoordig is, dat hy hier saam met ons is. En mag elkeen vandag en die dag wat kom sy besonderse teenwoordigheid ervaar. Ek wil graag vanoggend open met die woorde van Psalm 119. Dit gaan goed met die wat onberispelik lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen. Kom ons luister ook dan na God se wil vir ons lewens, soos hy dit in Deuteronomium 5 met die wet bekend maak. Moses het die hele Israel bijeengeroep en vir hulle gesê: Israel, luister na die vaste voorskrifte en beslissing wat ek vandag afkondig. Die Here het gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesneede beeld van 'n god maak nie. Enige afbeelding van die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie. Jy mag nie die naam van die Here jou God misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Hou die Sabbatdag heilig, soos die Here jou God jou beveel het. Jy moet onthou dat jy ook 'n slaaf was in Egipte land en dat die Here jou God met 'n sterk hand en uitgestrekte arm jou daar uitgelei het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbat te vier. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, soos die Here jou God jou beveel het, sodat jy lang kan leef en sodat dit met jou goed kan gaan op die grond wat die Here jou God vir jou gegee het. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Ook nie sy saaigrond, sy slaaf, sy slavin, sy bees of sy donkie, of enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Liefde doen.
want hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Eerste lief gehad het in liefde ons vergeef, nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef. Hier sy geest die wondergawe, laat hy weder liefde spruit, en die liefde wat volmaak ryf die vlees en selfsugheid. As die Vader in sy liefde dan die sondaar maak tot kind, mag sy seun al meer gestalte in ons doen en late vind. Kom ons buig ons hoofde. Almagtige Here Jesus Christus, ons hemelse wetgewer van ewige waardes. Ons kom buig ons hoofde voor u vandag. Dankie dat ons aan die lof kan bring, deur musiek, deur klanke, deur ons samekoms en ons lewens. Doch bring ons gebrekkige pogings om aan u gehoorsaam te wees, ons tot self ondersoek. Waar ons sê, as ek maar net op die koers kan bly wat u aanwys. As ek maar net volgens die woord kan lewe. As ek maar net nougeset op u gebooie let, u bepalings ter harte neem, dan sal het met ons goed gaan. Dan sal ons weer in u geanker wees. Mag die woorde van my mond en die oordenkinge van ons harte welbehaaglik vir u wees. O Heer, ons rots en verlosser. Hemelse wetgewer, dierbare Here, ons kom vra dat hierdie ontmoeting van gelowiges volgens sal seën en elkeen van ons ontvlanklik vir u woord sal maak, deur bewus te word van die Heilige Gees in ons, rondom ons en saam met ons. Mag ons die stem met helderheid hoor en iets vanuit hierdie teks saam met ons neem. In u naam alleen. Amen. Ek wil graag vir al die kindertjies vra wat vanoggend hier is. Wie van julle se ouers het vir julle huisreëls opgestel? Reëls waar mama en papa vir jou sê, jy moet dit doen of jy mag nie dit doen nie. Steek gee julle hande op. Wie het sulke reëls in die huis? Dis 'n klomp van julle. Weet enige een van julle hoekom daar sulke reëls in die huis is? Wie wil my sê, kans vat? Ok, om nie die huis af te breek nie. Ja, om nie die verkeerde goed te doen nie, nee. So, die rede hoekom mama of papa dalk sê, moenie jou hand op die warm plaat vat nie, of moenie dit doen nie, of moenie dit doen nie, is om jou te beskerm, om jou veilig te hou. En reels is jy altyd lekker nie, maar dis daar omdat hulle vir ons lief is, of hulle wil ons beskerm, soos met sportreëls, of die lyne op die baan, of die veld. Het is een riglyn. Maar dis omdat hulle ons werkelijk lief het. Net so ook het God lang, lang gelede die 10 gebooie opgestel. Hy het die wette of gebooie vir sy kinders gegee, omdat hy lief is vir hulle, en hulle een riglyn vir die lewe wou gee. Later het sy seun, Jesus, hierdie wette op 'n ander manier kom verduidelik, sodat elkeen wat in hom glo, kan verstaan waaroor dit gaan en daarvolgens kan lewe. Hierdie gebooie is nie net vir ons groot mense of vir die kinders nie, maar een en elk van Jesus se volgelinge. Die reëls fokus nie net op wat ons mag en nie mag doen nie, maar meer belangrik as dit, dit gaan oor wat in ons harte aangaan. Jesus vra dat ons op verhoudings met mense en met hom moet fokus. Ons lees vandag 'n teks wat ook hieroor gaan. 'N teks wat ons gedagtes opnuut na Jesus neem, wat op 'n berg in Galilea sit. En 'n skare Jode, Joodse Christene en die disippels toespreek en onderrig.
Hierdie bergpredikasie van Jesus leer ons hoe Christelike lewe werklik lyk. Dominee Martin het laasweek begin met die saligsprekinge, die eerste gedeelte. En hy het ook gepraat oor wat ons werklik is, die sout en die lig vir die wêreld. Dit kan gesien word as die trappe tot volmaaktheid. Maar vandag fokus op hoe hierdie andersoortige Christelike lewe lyk. Vandag lees ons en sien dat dit nie uiterlike optredes is nie, maar dat Jesus deurgangs praat van wat binne aangaan, die innerlike, of soos ons daarna vandag verwys, jou hart. Kom ons lees saam uit Matteus 5. Moenie eers daaraan dink dat ek gekom het om die wet of die profete af te skaf nie. Ek het nie gekom om dit af te skaf nie, maar om dit te vervul. Amen. Ek sê vir julle, totdat die hemel en die aarde tot niet gaan, sal daar beslis geen jota of titel van die wet tot niet gaan nie, totdat alles vervul is. Wie dus een van die geringste van hierdie gebooie afskaf en die mense so leer, sal die geringste in die koninkryk van die hemele genoem word. Maar wie dit onderhou en ander daarmee onderrig, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Want ek sê vir julle, as julle geregtigheid nie aansienlik meer is as die van die skrifkenners en die fariseërs nie, sal julle beslis nie die koninkryk van die hemele binnegaan nie. Julle het gehoor dat aan die voorouers gesê is, jy mag nie moord pleeg nie, en wie moord pleeg is strafbaar voor die reg. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat kwaad is vir sy broer, strafbaar is vir die reg. En wie vir sy broer sê, raka, is strafbaar vir die Sanhedrin. En wie sê jou dwaas, is strafbaar in Gehenna met sy vuur. En wanneer jy jou offergawe na die altaar bring, en daar onthou dat jou broer iets teen jou het, laat jou offergawe net daar by die altaar en gaan versoen jou eers met jou broer en gee dan jou offergawe. Los 'n geskil met jou teenstander gou op, terwyl jy nog saam met hom op pad is, sodat die teenstander jou nie aan die regter oorlewer en die regter jou aan die hofdienaar oorlewer en jy in die tronk gegooi word nie. Amen. Ek sê vir jou, jy sal beslis nie daar uitkom voordat jy die laaste kwadrant betaal het nie. En as iemand 1 myl van jou afdwing, loop 2 myl saam met hom. Gee aan wie van jou iets vra en moet die een wat van jou wil leen nie wegwys nie. Julle het gehoor dat gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir hulle wat julle vervolg, sodat julle kinders van julle Vader in die hemel kan wees. Hy laat immer sy son opkom oor slegte en goeie mense, en hy laat die reën oor wetgehoorsames en wetverbrekers. As julle diegene liefhet wat vir julle liefhet, verdien julle dan enige beloning? Maak die tollenaars nie maar ook so nie? En as julle slegs jou broers groet, wat doen julle meer? Maak die heidene nie ook so nie? Wees dus volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Ek wil graag begin deur vir julle 'n storie te vertel. 'N man met die naam Johan het op die rand van 'n skag gesit, met sy voet in 'n lis en sy hand aan die tou, gereed om by die skag af te sak. Sy ouer broer Pieter staan aan die een kant en 'n ander vriend aan die ander. Hy het daardie oggend 'n groot risie met sy broer gehad. Johan het stil gebly voordat hy begin afsak en sy hand uitgesteek en vir sy broer gevra, jy gaan nie dat die son laat ondergaan nie, né Pieter? Maar Pieter het albei hande op die tou vasgehou en niks gesê nie. Hulle het hom laat afsak en Pieter het in stilte na sy tent toe gestap. Hy het tee gemaak, by die tafel gaan sit, maar hy kon nie die tee drink nie. Hy het gemeen gevoel. Die onervarenheid en die meer van sy broer
het gelei tot hierdie risie. Hy het ongemaklik rondbeweeg en hy kon nie Johan se laaste appel uit sy ore kry nie. Jy gaan nie die son laat sak nie, Pieter. Pieter het hom na die son laat kyk en gesien dis amper son onder. En die woorde het by hom opgekom, laat die son nie ondergaan oor jou woede nie. Laat die son nie ondergaan oor jou woede nie. Hy het sy broer deeglik verstaan, maar sy broer het hom nooit regtig verstaan nie. Dit was waar die moeilikheid ingekom het. Hy het begin dink oor hoe Johan daaronder in die skag dalk net dink oor hierdie risie, wat hy nie sou kon fokus nie en nie 'n hart vir sy werk sou hê nie. Net toe hy wil opstaan, skree die derde persoon, Pieter, Pieter, kom help. Pieter het sy hart het een groot klop gegee en hy het soos 'n Olimpiese atleet na die skag toe gehardloop. Hy het gesien dat die grond begin insak, want watter dwaas gebruik nou nie houte om die skag te stut nie. Pieter het vorentoe gespring en deur die skree geskree, Johan, kom op, steek jou hand uit. Pieter en die ander man het begin grawe en met eens 'n hand sien uitsteek. Johan was veilig. Hulle het mekaar omhels en die son het ondergegaan. Hierdie klassieke kort verhaal vertel van twee twistende broers by 'n ruwe mynskag. Die woorde, laat die son nie oor jou woede ondergaan nie, wat by hulle opgekom het, kom uit Efesiërs 4 vers 26. Hierdie streweling die oggend het die ongeluk by die skag gelei tot 'n oomblik van genade en 'n kragtige gebaar van vergifnis wat die woorde van die Onse Vader gebed weer klink. Vergeef ons ons skulde, soos ook ons hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Hierdie storie laat ons dink aan wat ons in Matteus teekom, dat die son oor hulle woede sak. Wanneer ons as Matteus as geheel kyk, sien ons dat Matteus 'n unieke evangelie is, met geen ware parallel in antieke skryfwerk nie. Matteus se eie vermeldings van Jesus verhale, maar die belangrikste kenmerk is die besonderse rol wat die Ou Testament hier speel. Die prediking van die bergrede, waarvan ons 'n gedeelte gelees het, kan slegs in samenhang met die sentrale boodskap van Matteus gelees word. Die bergrede kan in 9 dele opgedeel word, waarvan vandag se deel die 4de deel is, wat fokus op die wet van die koninkryk. Die wet wendel om 'n paradigma skuivende idee dat vyande vriende genoem moet word en dat jy jouself met ander moet versoen. Dit gaan juis in hierdie evangelie oor die aanbreek van die eskatologiese koninkryk van God, wat nou die raamwerk vorm waarin oorvloedige geregtigheid en volmaaktheid vereis word. Matteus skryf in vers 17 dat Jesus sê, hy het nie gekom om die wet op te hef of te kanselleer nie, maar om die wet sy volle betekenis te laat kry. Jesus lewer kritiek op die wat mense wat vroom is en op hulle eie interpretasie van die wet wil staatmaak. Hy bring egter nie 'n revolusionêre opheffing van die wet nie, maar juist die inrigting, die oprigting en bevestiging daarvan. Dis nie 'n heils historiese vervanging van 'n nuwe gebod in die plek van 'n ouwe nie. Dis ook nie bloot net 'n aanvulling nie, maar eerder 'n verinnerliking en bevestiging daarvan. In ons teksgedeelte doen Jesus presies dit. Hy neem die wet en verwys hoe die Joodse godsdienstiges dit uitgelê het. Hy neem telkens hierdie gebooie en lê dit op 'n dieper vlak uit. Die wet gaan nie bloot oor uiterlike dade nie, maar dit gaan dieper as dit. Dit het met die hart, met gedagtes, met verhoudings en met die wil van die Here te doen. In hierdie uitleg spel Jesus 'n ingrypende etiese heroriëntasie van ons lewens voor. Die verhaal blyk telkens hoe belangrik gesonde
geneesende en herstelde verhoudings is. Die etiek van die koninkryk vra hoe belangrik liefde, versoening en omgee is. En waar dit in die slag bly, moet ons aktief poog om dit te bewerkstellig. Dit is presies wat die story van Pieter en Johan vir ons leer. Matteus neem ons verder en praat in vers 20 van geregtigheid. Die geregtigheid waarna hier verwys word, is vir Jesus om die wil van die Here te volg en uit te leef, om 'n ware disipel van Jesus Christus te wees. As Christus in sy advent in die hart van die mens en die geskiedenis instap, stap hy in as die Here Jesus Christus. En in hierdie nuwe gemeenskap word elkeen wat hy ons geroep het om te wees, as sout en lig vir die wêreld, opgeroep tot 'n nuwe gehoorsaamheid en disipelskap. Ons lees verder in vers 21 tot 26 hoe hierdie nuwe gehoorsaamheid lyk. En dis juist waar ons vra, maar hoe lyk 'n wet van verinnerlik wat dieper uitgelê word en wat ons harte verandering tewerkstellig? Jesus begin in vers 21 met wat ons die antiteses kan noem. Met die woorde, julle het gehoor, maar ek sê vir julle. Hier dui Jesus aan dat mense aan die oorlewing van die Ou Testamentiese wet vashou en nou kom gee hy 'n persoonlike interpretasie en vervulling van hierdie wette. Hy begin deur te verwys na die 6de gebod. Jy mag nie moord pleeg nie. Maar hy stel dat moord vroeër begin as doodslaan. Dat woede wat tot bitter woorde lei, alreeds die pleeg van moord in die hart van die mens is. Dis nie slegs die uiterlike daad van moord nie, wat die vrug of van woede of verwerping is wat strafbaar is nie. Reeds die bose ingesteldheid in die hart is verkeerd, moet vermy, opgelos en genees word. Dis nie voldoende om bloot net nie iemand dood te maak nie, maar woede en haat moet ook vermy word. Ons sal selfs vir ons gesindhede verantwoording moet doen. Indien jy vir jou medemens kwaad bly, as 'n gek beskou, of hom of haar as onnozel uitskel, is dit net so goed om 'n dolk in sy of haar hart te steek. Om woede wat tot moord lei te voorkom, moet ons versigtig wees vir die eerste saaitjies, die klein begin daarvan. Dit moet glad nie eers toegelaat word om te ontkiem nie. 'N praktiese manier van hierdie ontkieming te keer word deur Jesus in verse 23 tot 26 gegee, waar hy sê jy moet vrede met jou broer of suster gaan maak, 'n geskil met jou teenstander oplos. Hierdie diepste intensie van hierdie gebooie word gevind in die versoening en dat hierdie versoening veel verder gaan as 'n innerlike houding of gesindheidsverandering. Opregte versoening gaan oor verhoudings en verg van mense om met liefde en opregtheid met mekaar om te gaan. Jesus plaas verder ook hierdie konflik in terme van die liturgie van die gemeente, ons handel. Die Weile Prof Willie Jonker skryf dat as God sy vergifnis en gemeenskap soek en jy word daar op jou knie of in die erediens of by die nagmaalstafel daarvan bewus dat iemand dalk kwaad is vir jou of dat jy iets teen iemand anders het, dat jy moet opstaan, uitstap en dit gaan regmaak. Waarom sou dit juist wees? Omdat ons verhouding tot God nie losgemaak kan word van ons verhoudings met mense nie. Omdat God geen behaag het in die offerande wat aan hom gegee word, terwyl ons onwillig is om met ons naaste te versoen. 'N ander teoloog skryf op sy beurt dat die teks hom herinner aan woorde uit Jesaja en Amos. Hulle beklemtoon die waardeloosheid van godsdienstige handelinge as dit nie met die gelowiges se daaglikse handel en wandel, versoening en geregtigheid, 'n mens waardige verhouding teenoor die ander klop nie. Vir Jesus veeg barmhartigheid, waarheid en geregtigheid die swaarste. Jou verhouding teenoor ander weeg swaarder as jou kerkbywoning.
Jou verhouding met ander weerkaats die liefde van God. Maak God sigbaar en maak jou verhouding met hom eg. Dis juist hoekom Pieter en Johan se storie my opnuut laat besef dat God hou nie daarvan as ons kwaad is vir mekaar nie. Dat sy kinders met liefde moet omgaan. En dis juist ook hoekom Jesus ons leer in die Onse Vader gebed. Vergeef ons ons skulde, soos ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Die laaste gedeelte van ons teks word algemeen aanvaar as 'n samenvatting van Matteus. As 'n goue reël van etiese gedrag. Die radikale eis van vers 41 tot 48, die naaste liefde uit die mond van die bergprediker, is die einde van die weg van groter getrouheid of geregtigheid, waarop die bergpredikasies juist die disippels na uitroep. Liefde vir die vijand, dit wil sê eerbied, respek en diens betoon aan 'n ander. Dit wil ook sê die regte gesindheid en optrede teenoor die ander, waarin die ek-gesentreerde lewe verander na God-gesentreerde lewe en daarom 'n ander gesentreerde lewe. Die liefde as die bestaan verander, moet die mens totaal en al bevry uit die ban van vergelding. Jesus roep ons op 'n onkonvensionele, oop en riskante liefde. Die opdrag van hierdie bergpredikasie is dus eenvoudig. Leef op 'n ander basis. Nie op die beloning of die inperking van 'n gebod nie. Jesus leef vanuit 'n gehoorsaamheid aan God se wil. Hy roep ons om as ware disipel dieper te delf en die harte van mense raak te sien, aan te raak en verhoudings mee te koester. Uiteindelik kom 'n praktiese vraag, maar waar begin hierdie liefde? Hoe versoen ek met my broer en bid vir my vyand? Daar waar mense volmaak is, is die wil sê heelhartig onverdeeld aan God gewy. Volmaaktheid is nie in die sin van perfeksionisme nie, maar aan gehoorsaamheid en ook in die sin van pyn, die koste wat dit alles inhou. Juist dan breek die verdiepte disipelskap in die koninkryk van God deur in die vorm van meer liefde. Die kerk is die ruimte wat deur die liefde van Jesus Christus geskep is. En daarom moet dit juist 'n ruimte wees waaraan vyandsliefde gestalte vind in ons vredesgroet, in die gebed verandere. En dan is dit tog nie 'n vroom ideaal van 'n dromer nie, maar saam met 'n verhouding met God is dit 'n harde werklikheid. Die Heidelbergse Katekismus beklemtoon dit ook so met die volgende. Die 6de gebod leer ons dat ons nie self en ook nie deur iemand anders ons naaste mag oneer, haat, beledig of doodmaak nie. Ons mag dit nie met ons gedagtes, woorde of gebare doen nie en nog minder met die daad self. Ons moet alle wraaksug laat vaar. Ons mag ook onsself nie kwaad aandoen of moedswillig in gevaar begewe nie. Deur doodmaak te verbied, leer God ons dat hy die wortel daarvan, soos afguns, haat en woede en wraaklus, verafskie. Dit alles is vir hom heimlike moord. Dit beteken nie dat ons die gebod gehoorsaam as ons maar net nie die persoon langs jou doodmaak nie. Terwyl God afguns, haat en woede verbied, gebied hy dat ons ons naaste moet lief hê soos onsself. Ons moet teenoor hulle geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig en vriendelik wees. Alles wat hulle kan benadeel, so ver as moontlik probeer voorkom en selfs aan ons vyande goed doen en hulle ons vriende noem. Jesus se uitleg van die gebooie bring 'n groot verdieping en verinnerliking van die betekenis na vore. Hy leer ons nie net die letterlike en voor die hand liggende betekenis van die wet nie, maar vra ons die volle implikasies daarvan in ag te neem. Jesus verwag van sy disippels om die wet na te kom met bedoeling daarvan. Mag ons soos Pieter en Johan wees, versoen met mense. Mag ons ons vyande lief hê en vir hulle bid. Mag ons al ons vriende maak
en mag ons met Godse volmaaktheid leef. Dis roep Jesus sy disippels en so een en elk van ons om met 'n suiwer hart te leef, om anders te dink, anders op te tree en anders mense lief te hê, juis omdat hy anders is. Amen. Here Jesus Christus, ons hemelse wetgewer, dankie dat ons vandag iets uit hierdie teks kan leer en saam met ons neem op hierdie reis as disippels in u koninkryk. Dankie dat ons kan leef met die sekerheid dat u altyd teenwoordig is. Dat dit maak nie saak hoe radikaal of onmoontlik hierdie versoening, liefde en geregtigheid klink nie, maar dat ons dit saam met u aanpak. Dankie dat ons weet dat in navolging van die wet en van u word die onmoontlike moontlik. Here, help ons om heelhartig in diens van u te staan, dat ons met ons hele hart op soek sal bly na die wil van die Here. Help ons om daagliks anders te leef, om die etiese waardes van liefde, versoening en geregtigheid uit te leef. Nie soos ons wil nie, maar juist soos wat u wil. Help ons om aandag te gee aan verhoudings met mense, net soos wat ons sorg om in verhouding met u te groei. Dankie vir geleenthede waar gelowiges kan saamkom en aan u voete kom sit, aan die voet van hierdie berg en u stem te kan hoor. Mag hierdie bergpredikasie opnuut ons harte oopmaak, sodat ons as verdiepte disippels in hierdie koninkryk van God kan leef. Ons vra dit nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen. Amen. Seën as ons vandag hierdie kerk gebou verlaat en die erediens van die lewe betree. Mag ons, wat ons by u gehoor het, gaan uitleef. Ek kom vra dat u die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, oor ons sal stort en saam met ons hierdie pad sal stap, sodat ons verdiepte disippels in u koninkryk kan wees. Ek kom vra dit in u naam alleen. Amen.